God wou hê dat Adam en Eva self hulle skuld moes erken. In plaas daarvan dat Adam egter sy eie skuld erken, het hy onmiddellik eers vir God en toe vir Eva beskuldig deur te sê, en die mens antwoord, die vrou wat u gegee het om by my te wees, sy het my van die boom gegee en ek het geëet. Dit het geen tyd geneem vir die eens perfekte Adam om beledigend en lasterlik vir God te lieg nie. Eva het ook 'n verskoning gehad. Daarop sê die Here God aan die vrou, wat het jy nou gedoen? En die vrou antwoord, die slang het my bedrieg en ek het geëet. So, Adam het gesê, dis God en Eva se skuld. En Eva het gesê, dis die slang se skuld. Nie een van hulle het op daardie oomblik gesê, jammer Here my God, ek het gesondig deur te doen wat u gesê het ek nie mag doen nie. Vergewe my asseblief. Jy sien, ons kan niemand anders blameer wanneer ons kies om te sondig nie. En wat meer is, God kan ons nie vergewe tensy ons self erken wat ons spesifiek verkeerd gedoen het en self vir hom vra om ons te vergewe nie. Niemand kan dit namens ons doen nie, beslis nie 'n priester of 'n leraar nie. Wanneer ons sê dat ons jammer is oor iets wat ons gedoen het en vergifnis vra, dan moet ons baie hard probeer om dit nie weer te doen nie. Maar as ons jammer sê, terwyl ons in ons hartjies weet dat ons beplan eintlik om dit nou weer te doen en dink dat niemand ons gaan sien nie, dan is ons nie opreg jammer nie en God kan ons nie vergewe nie. Maar die siel wat iets moeswillig doen van die kinders van die land of van die vreemdelinge, hy versmaad die Here en die siel moet uitgeroei word onder sy volk uit. Want die woord van die Here het hy verag en sy gebod verbreek. Die siel moet sekerlik uitgeroei word. Sy ongeregtigheid is op hom. Moet nooit vergeet nie. God kyk heel eerste na dit wat in ons harte, in ons gedagtes is. Jy kan absoluut niks vir hom wegsteek nie, nie eens wat jy dink nie. Want nie wat die mens sien, sien God nie. Want die mens sien aan wat voor oë is, maar die Here sien die hart aan. Wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe.